Ek weet nie of julle gesien het hy nuusartikel oor die bra wat hy sy pa wil gaan haal by die mortuary nie. Ek wil net sê vir diegene wat so vir my terugdruk oor my wat uitgepraat op my page het. Wat sal hulle vir daai klong sê? Wat sal hulle vir hom sê? Because why, julle het te veel bek. Ja, ek verstaan, ek sit my besigheid hier op social media because miskien is hy my laaste uitweg voor ek die law involve. Wat sal hulle vir diegene sê van sy pa het 'n protection order teen hom uitgehaal en hy sê dat sy pa was abusive towards hom gewees? Wat gaan julle vir hom sê omdat hy nie sy pa wil gaan haal by die mortuary nie? Wat gaan julle vir hom sê? Hè? Julle is te geneig om te side saam met die abusers because julle was geabuse in julle tyd in. Ek praat nou met die groot mense. Julle was geabuse in julle tyd en julle is te gewoonte om alles onder die mat te vee. Ons, die nuwe generation, is dik van ons is dik. Ons gaan die julle way gat die, ons gaan die stil bly en alles onder die mat vee. En ja, mami, ja, daddy, ja, mami, ja, daddy, nie voet sek.